terugdenkingtyd op 'n Saterdag en die gebruik is, ons gebruik die Saterdag net so 'n bietjie terug te dink oor die week wat verby is. Maar voor ek daarby uitkom, onthou Sondagoggend 8:45 het ons aanlyn dienste. Solank as wat kerke nog nie so by mekaar kan kom in groepe nie, het ons nog steeds hierdie dienste. Ons het klein groepe wat via Zoom en Teams en alle ander sosiale platforms by mekaar kom. Ons het jongmensbedienings wat op 'n donderdag aand by mekaar kom. Ons het tieners wat in die week via sosiale media en goed by mekaar kom, so asseblief, skakel en as jy nie weet hoe nie, en jou kinders wil jou nie help, skakel ons, ons kan jou help, en ons kan op 'n manier kry, en selfs al sê, hoor ek nie data nie, laat ons kyk, hoe kan ons help, sodat jy betrokke kan wees, en deel van gemeenskap, en 'n gemeente kan wees, te midde van 'n winterseisoen, fisies, of waar ons nou is, waar kerke nie by mekaar kan kom nie. Nou, hierdie week het ons begin met 'n nuwe reeks oor hoe om te groei tydens wintertye. En ons het gesien, daar is verskillende seisoene, daar is verskillende tye, daar is 'n tyd vir alles, maar daar kan groei kom. Wanneer ek en jy ons vertroue in God plaas, wanneer ek en jy absoluut, al sien ons nie vrug nie, al sien ons nie groei nie, gebeur die groei wanneer ons dieper en dieper in hom insak en sê, Here, ek beleef winter, so het beteken meer Bybel lees. Ek beleef winter, het beteken meer bid. Ek beleef winter, het beteken meer stil raak, rustiger raak en meer tyd saam met u spandeer. Partykeer moet ons net langer buite gaan sit in die tuin en die son voel op ons of na 'n droë boom gaan kyk en sê, maar hierdie ding staan nog. Vir jare al klomp winters deurgemaak, ek kan ook hierdie winter seisoen van my lewe deurmaak. Wat het jou geroer hierdie week? Wat het jou bietjie begin laat dink, dis waar ek is, of miskien prys jy die Here waar jy, te midde van 'n fisiese winterseisoen, jou absolute beste somerjare het, wat jy sê, dis my beste jare, van trou, van liefde ontdek, van 'n nuwe werk, van dinge wat, dit, jy voel amper skuldig, want het lyk asof het net met jou goed gaan, dis ook goed, en jy kan die Here daarvoor prys, maar dis juist in hierdie tye ook, wat jy ook ander weer kan bemoedig, en hulle vertroue in God plaas. Ek wil saam met jou bid en hierdie week so afsluit en dan jou weer herinner. Onthou morgenoggend, 8:45 het ons dienste, skakel daar en sing saam met die aanbiddingspan, loof die Here, al is dit winter in jou lewe, want dit is waar die groei gebeur. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u ons herinner aan seisoene en dat u dit so beplan het en in seisoensverandering gebeur groei. Dat ons winter nodig het sodat ons kan rus, sodat ons kan sterker word, sodat wanneer die somer kom, ons takke sterk kan wees vir die vrug wat ons moet dra. Mag ons vandag in u rus vind, mag ons vandag weer ons vertroue in u plaas te midde van chaos. Here, al lyk het of u dood ingetree het. Miskien het die dood ingetree in van die huisgesinne. Mag ons vandag sê, Here, maar nogtans sal ek in my huis die Here dien. Ons sal op u bly vertrou. Ons loof u, ons dank u, ons eer die enigste lewendige God. Ons dank u in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het hierdie week. Sien jou môre. Totsiens.